Welkom by dag 6 van ons reis, Fuelsdrift na Tierhoek. Ekskuus, môre julle almal. Môre julle, as sy op pad na ons tweede laaste been van die Namakwa 4x4 route toe. Ons ry nou weg hierso by Orange River Rafting Lodge. Baie oulike plek, kan dit 100% aanbeveel as julle 'n plekkie in die beskawing soek waar julle wil bly. En net weer so 'n bietjie warm stort wil hê en al daardie lekker dinge. Selfs as jy net wil kom vir 'n vakansie, baie oulike plek. Ja, en ek is dankbaar as die krag gehad gesal het, dat ons yskas weer okay. Ja. Die yskas het 'n bietjie gesukkel, maar ons het hom nou sommer agter op die sitplek langs aan my dat hy hopelik 'n bietjie koeler kan bly vandag. Nie agter in die hitte. Die hele Te tyd probeer koud bly nie. ja, saam in die aircon kan ry. Okay, ons sal vir julle later 'n bietjie afneem hoe lyk dit. Verder gaan net gou weer ys koop vir die Romer, hoewel vir die koelerboks. Kom ons maak so. Yes, kom ons vat hom. Die Namakwa 4x4 Eco-roete is in twee gedeeltes opgedeel. Ons het reeds deel 1 van Pofadder na Fuelsdrift voltooi en van nou Fuelsdrift na Alexander Baai reis. Van Fuelsdrift af gaan mens die Naba Diep Natuurreservaat binne en hier verlaat mens eintlik die Namakwa land en betree jy die Rigtersveld. Ongeveer 2 kilometer die Naba Diep Natuurreservaat in, kry mens 'n rots met petrogliewe. Petrogliewe is rotstekeninge wat nie geverf is nie, maar in die rots ingegrafeer is. Hierdie tekeninge is verskriklik oud en is definitief 'n stop werd. Dit is net vreeslik jammer dat mense dit vandaliseer. Baie sleg van die mense wat so oor dit kom staan en krap. Ja, ou Boesman tekeninge. En dan kom krap mense daaroor. Aan daai kant is daar 'n datum wat sê, of wat vir jou wys dat mense al selfs in die 1885 het hulle al kom vandaliseer op hierdie klip. 10 jaar net geskryf. Ergens in 1885 het iemand al hier kom besoek af lê. En aan hierdie kant is al nog tekeninge. Ek dink hier vertel die Boesmans vir ons van die vreemde vleiende voorwerpe en die aliens en alles wat hulle al gesien het. Kyk, daai lyk soos 'n UFO. Nie regtig nie, ons weet nie regtig wat hulle hier gedoen het nie. Ekskuus. Ons weet wel een of ander Erika het in 2022 regtig nie mooi gemaak deur hier te skryf nie. Dit lyk vir my soos een of ander gogga. Met wat sou hulle hierdie goed geteken het? Hier is ja, ek weet nie of hierdie vandalisme is
En of dit hier staan 'n DB, so ek dink iemand het hierdie later ingesit. Hier is ook ietsie. Ja. Jammer dat nie 'n woordjie is wat vir mense sê. Ja. So ja, julle, dit is dit. Die Boesman tekeninge. Kom ons gaan klim terug. Dit lyk asof daar 'n tradisie is om 'n kliptoringkie te bou wanneer die roete die Rigtersveld ingaan. Dit is nogal besonder om te sien hoeveel mense voor ons al hier deur is. Dit is goed toring. Tada! En daar slaap ons prinses lekker in die aircon. Sê weer. Sê dit vir 'n bietjie. Ek sê ek kan sien ek om hierdie eerste afrit natuurhoek toe bitter lank terug gery is. Is nou maar eers die tweede keer op hierdie roete wat ons regtig nogal bietjie 4x4 ry. And say that turn right to the tourism office and left to exit the town on the 4x4 route. So het jy nou al die toeristenkantoor gesien? Niks. Nou wil hulle wys die split tussen die 4x4 route aan die regterkant en die linkerkant die nasionale pad met lekkers. Assa julle, hier is ons by Tierhoek. 'n baie nice, baie mooi kampterrein. Hier so lekker grot waarin jy ook kan jou goeders opstel. Heerlik. Ons sien uit. Tierhoek is versteek tussen die berge. Dit is verskriklik mooi en was die perfekte kampterrein waar ons die laaste aand van ons toer op die Namakwa Eco 4x4 roete spandeer het.
Dit is ook ons gunsteling kampterrein naas Hartbeesmond. Ons verkies oorlanding vakansies omdat ons wil wegkom van die gejaag en die geraas van die alledaagse lewe, as ook te veel mense. Tog het ons vandag 'n paartjie teëgekom wat nog verby Alexanderbaai moes reis en hulle sou dit definitief nie gemaak het nie. Omdat ons reeds Tierhoek bespreek het en die enigste mense was wat daar sou kamp, het ons hulle sommer genooi om saam met ons by Tierhoek te kamp. Later die middag, net voor sononder, het nog 'n paartjie by ons aangesluit vir wie die lig ook gevang het. Dit was die tweede keer hierdie vakansie wat ons gesien het hoe tegemoetkomend die oorlanding gemeenskap is. Ons het almal ons braaihout gedeel, as ook ons vleis en ook bygeregte. Dit was heerlik om stories uit te ruil, as ook herinneringe en te hoor van ander plekke wat ons ook nog graag sal wil sien.